Goeiemôre en baie welkom hier by ons oggendoordenking saam. Ons praat hierdie week oor God wat jou en my kan genees in ons karakter. En ons het iets al gepraat van ek en jy moet ons sonde, ons swakheid, ons siektegevalle, ons innerlike probleme moet ons erken. Maar hier is 'n Psalm vandag, Psalm 90 vers 8 wat iets sê van God weet dit en hy kan dit genees. Psalm 90 vers 8 sê ons sondes is oop en bloot voor U. Ons geheime sondes word bekend in die lig van U teenwoordigheid. Hy sê iets van God weet alles wat ons doen en in die lig van U teenwoordigheid kom baie van hierdie geheime, hierdie foute van ons na vore. Ek en jy dink baie keer, weet God genees in sy woede, as ek daai woord kan gebruik. God genees omdat hy half moeg is vir ons en hierdie sonde maak so erg. God genees in sy liefdevolle teenwoordigheid. Dit is nie dat het om skok nie. Dit is nie dat hoe my sonde of my foute of my siekte druk om weg van my af. He. Hy sê nee, dit is in sy teenwoordigheid wat hierdie sonde, hierdie geheime sonde aan die lig kom. En dit is nie asof het om wegjaag van ons af nie. Inteendeel, dit is wanneer ons in sy teenwoordigheid kom, wanneer dit na die lig kom en na buitenkant toe kom en kan dit gesond word. Baie keer is die plek waar ons sonde, ons foute uitkom, vir ons embarrassing. Baie keer kom het op die verkeerdste moment uit, in 'n gesprek, aan tafel, tussen vriende, en ons voel so embarrassed en ons is so kwaad ouwe. God sketse aan die tafel. Hy sê, dis in my teenwoordigheid, waar foute en siekte en swakhede uitkom, maar is niks om oor skaam te wees nie. Dis hier, in my teenwoordigheid, in hierdie liefdesplatform, waar ek jou kan genees. Kom ek en jy gaan na hom toe, in hierdie liefdesteenwoordigheid, waar alles al reeds aan hom bekend is, en ons sê vir hom dankie vir sy geneesing. Hemelse Vader, baie dankie vir wie U is, en hierdie liefdes, heilige teenwoordigheid van U, my sonde kan nie daar staan nie, my sonde kan nie daar wees nie, maar daar word het geontbloot en word het genees. Dankie daarvoor, Here, en daarom kom ons met ons lewens na U toe, en ons plaas ons lewens in die teenwoordigheid. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.